Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Ons kyk na die woorde van Jesus se topleiers, die mense wat hy altyd om hom gehad het. Petrus, Johannes en Jakobus. Kom ons kyk 2 Johannes, die tweede brief wat Johannes skryf. Hier in 2 Johannes 1:2 skryf hy: "Die waarheid het in ons stewig inslag gevind en sal vir altyd by ons wees." Hierdie is vir my van daai woorde van wow, ek wens ek kan so, kan ek sê, so solid praat, so vas wees in my wete. Hy sê, die waarheid het diep in my inslag gevind en sal altyd by ons wees. Daar is Psalm wat, Psalm 119 sê, as jy die woord van die Here lief het, dan sal die woord jou weerhou van sonde en het sal diep in jou binneste een saad wees wat groei en het sal jou altyd by die waarheid hou. Dis die kracht van die evangelie en dis vir my so prachtig. Ek ontmoet mense, in hulle 30s en hulle 40s, selfs ouer, dan sê hulle, my ma het my altyd geleer, of ek onthou toe ek 'n kind was, die gebede van my ma, of my ouma, of iets soos dit. Dit is hierdie woorde, as waarheid jou tref, dit tref jou hart, dit slaan diep, en dit sal altyd by jou bly. My vraag is, wat waarhede is so vas in jou lewe? Ek en my vrou het so rukkie terug hieroor gepraat, wat waarhede is en compromise in jou binneste. En toe kom ek achter, wow, ek is 'n verskriklike harde value mens. Ek het soveel waarhede, values in my lewe, wat net non-compromising is. Ek kan net nie keer daarop nie. Dis wat ek glo. En ek sal sterwe van daai goed waarvoor ek glo. Die vraag is, watter waarhede het so diep in jou hart en wese vaste plek gevind? En dit sal nooit van jou weggaan nie. Goed soos, God is goed. God is liefde. Niks om my skei van sy liefde nie. Jesus het vir my gesterf. My sonde is vergewe. Ek is 'n kind van God. Hy is my Abba Vader. Dis waarhede wat vir ewig sal vasbly in my hart. Ek hoop is ook so in jou lewe. Daar's iets van, daar's geen sonde wat sy genade nie kan vergewe nie. Dis waarhede wat moet vasbly. Hy hoor elke gebed van my. Hy hoor elke roep van my, hy sien elke traan van my. Dis waarhede wat moet vas wees in jou en my lewe. Kom ons bid en sê dankie vir die values, die waarhede wat vas is in ons lewe. Hemelse Vader, ons leef op hierdie values, op hierdie waarhede. Sonder dat ons het weet, beplan ons, dink ons, leef ons volgens hierdie waarhede. En Here, hoe bid ek dat ons waarhede al hoe meer duidelik sal word. En dis maar wat beproevings en swaarkry aan ons doen, dit wys ons ons waarhede, dit wys ons ons fondasies. Here, hoe bid ek dat u waarhede diep in ons harte sal vasslaan. Ek is u kind, u is lief vir my, u hoor elke gebed, niks kan my skei nie, Jesus het vir my gesterf. Dankie vir soveel waarhede, dat het vas is in ons lewens, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.